Maandagmôre, goeiemôre, goeiemôre. Ek groet daardie mooi en kosbare naam van Jesus Christus. Ek vertrou die Here dat u ook opgewonde in hierdie môre is om my te sien, net na die dag nie, maar na die week wat voor u lê en sommer na die res van die jaar. Want wat my opgewonde maak is om te weet, my koning lewe, my skepper lewe. Het jy dit gehoor? Dit is 'n vraag wat vanmôre gevra word. Weet jy hoeveel mense het nog nie van Jesus gehoor nie? Weet jy van sy bestaan nie? En hoe bevoorreg u en ek vanmôre is om te kan weet van hom, om 'n verhouding te kan hê met hom, om uit te gaan en die wêreld te kan gaan vertel, hy lewe, hy het opgestaan. Halleluja! Prys die naam van die Here. Ek wil graag vir een gedeelte lees in Jesaja 40 vers 28. Hy sê, weet jy dit nie? Of het jy dit nie gehoor nie? Is 'n vraag wat gevra word met 'n spesifieke rede, spesifieke doel. Hy sê, 'n ewige God is die Here. Dit praat van sy ewigheidsbestaan. Dit praat van iemand na wie toe u en ek kan hardloop en ons vertroue onvoorwaardelik in hom sit om nie teleurgestel te word nie. En dan sê hy, skepper van die eindes van die aarde. Hy beskryf dit wat geen mens kan doen nie, maar net God alleen wat dit kan doen. Skeppers van die eindes van die aarde. Wat hy sê is eintlik vir u, en om dit saam te vat is te sê, moenie moedeloos word nie, want hy ken jou vanmôre by jou naam. En dan sê hy, hy word nie moeg of mat nie. U en ek hardloop, ons word moeg, ons voel ons is uitgebrand, ons kan nie meer nie. Maar dan sê hy, hou moed vanmôre, het jy gehoor? Hy is die een vanmôre wat jou sal help, wat jou daai krag sal gee, wat jou sal dra, wat jou sal optel, wat jou nie sal los nie. Al wat jy vanmôre hoef te doen is om te proklameer en te verklaar. Weet jy dit nie? Of het jy dit nie gehoor nie? Waarvan? Van 'n ewige God wat dit geskep het, wat geen mens kan doen nie. Om vanmôre te kan sê, my vertroue is gesetel in hom. Skep moed in hierdie dag. Stap in sy oorwinnende krag. Stap in die volheid van sy naam en sien hoe die Here u vooruitgaan. 'n Mooi en 'n wonderlike dag vir u, en onthou, sy naam is van ewigheid, en u en ek kan dit vir mense gaan vertel wat moedeloos vanmôre is om te sê, weet jy dit nie? Of het jy dit nie gehoor nie? Hy is 'n ewige God wat nooit verander nie. Gaan in sy vrede, 'n mooi dag vir u. Totsiens.